Dank u. Oké, gaan eens langs of rechts? Gaan eens langs. Ian, hierdie deur is klaar oop, so they can't yet coming in. Because I'm bored. Yes, my ping is work, John. Mine is 190. Mine is 200, I need to kick a jump. Ek was het verlaat vir die third. Let's kijk. Hy het genok. Nog een nou hier zo mak. Where is door? Oh, dead. Was nog uit? Wat dan vandaag gaat dat? Oh, shotgun. Ons dominate die ouwens. Yes, dominate hulle allemaal. Dat was a fucking shotgun shot weer. Yes. Ons dominate allemaal. Wat gaan aan nie so? Ons het 2 squads vannacht uitgehaal met die third party ou. Ha? Wat sê jy van dit man? Ek dink ons is fucking goed weer. Ek dink ons is goed ou. Ek nodig net meer shotgun ammo. Jy sê ek drop jou? Het jy shotgun ammo? Ek het letterlijk net 2. Oeh, nice. Thanks, bud. Ja, buddy. Ek hoort nog light ammo. Hier so is, kijk, ek krijg. Jy sê 301 as jy my soek. Nee, ek bly maar met die hemlock vir my distance. Want, jesus, hy doe net fucking damage. Ek gaan maar 301 gaan. Weet jy wat, die weapon speel baie lekker, die alternator ou, soos Jenny en hy speel so lekker. Ek gaan pad na jou toe. Ek was baf. Ek was baie shocked, hoeveel het ek damage gedoen met die hemlock nou. Die hemlock is a stoute gun, John. Jy geef die ou 3 keer raak geskiet op my dood. Letterlijk 3 keer, dan sy dood. Hemlock is een rare gestoute gun. Ja nee, definitief. En ek het distance. Oeh. Ek geef my geef die gun, ja. Was daar ouwens daar? Ouwens rechts, ouwens rechts van jou. Waar is hy? Ek kan nie sien nie, waar is hy? Wil jy tout hem jump at, toxic. Yes, ek het een, ek... Hé, sien so. E? Wacht, sien so. Hierdie nog van ons wat? Daar is een ou. Hy is one shot. Oeh. Waar is hy? Oh fuck was hulle. Het ons letterlijk nou net gekok. Ja. Jesus John. Blij weg. Kijk. Ek sta die jump pad weg. Die ouwens weer gesit en wacht daar. Ja. Hulle loot nou al ons goed. Kom ons fok op ander kant toe, jongen, wil hier die fight vat. Hulle is hier binnen. Tjom, ons was nou fok toxic geweest, weet jy dit? Hulle is hier binnen, tjom. Hardclub soon toe, jump pad. Kom ons gaan... Oh shit, kom loot. Kom hier.
Kom hier, Brendan, kom hier. Hierdie ons is kak, Tom. Fight, hierdie ons is kak. Hy het gebreek. Ons is like sommer al die kills. Ons is beter. Bro, jy het al my kills gesteel, maar ons is net beter. Ons is beter as die ouens en hulle weer is nou. Ja, nee, hulle het al ons kills gesteel daar. Flippin' pieces of shit. En jy wil hardloop, ou. Fucking... Wel, ek soek... Ek het dit. Ek soek my loot. Tjom, ons het hulle absolutely gedominate nou. Oh, it's one gold and one pers. Oh no, they're both pers. What do you matter? 3-1. The 3-1 and the Eva combo is oh, you take it. Heavy ammo, chum. Heavy, bad. Ernstig heavy ammo. Nee, maar there's loot boxes daar boe waar ons nou doodgemaak het. Toe daar ouwens daar was. Kom ons gaan loot ons lootboxes. Ja. Daar jump pad Tom, daar. Eva 8 en 301 is deadly boy. Tjom, met die mastiff is... toxicating. Yes, so, ons is heavy toxic, Tjom. Maar hoorie, weet jy hoe lekker werk my Revenant's... ...the silent tactical button nou, die tactical. Yes, ek skiet hulle lekker dan fucking panic ouwens. Die ander ouwe die afgeval, die kakke. Hy het die afgeval. Oor daar. Hy is nog eens geloot in ons, abo. Oeh, hallo. Als een bed. Kijk gewoon wat je boer. Maar hoe lekker werk die shotgun? Bro, dominate, ou. Jezus, ek het 5 kills. Tom, die Eva is vieslik, ou. Ek is... baie impressed met die... Die Mastiff kan net op PC speel, want jy moet vannacht... Jy moet vannacht move met die Mastiff. Maar die hemlock is deadly, ou. Allemaal weer het. Jezus, ek het soos 2 ouwens soos 2 shot down. Dit was... Tjom, kom ons hou high ground, hier so, wacht vir die ring en kijk nee, wat ek ons daar. Daar ja, high ground. Okay. Nee, maar daar had jy niks cover nie. Ah, let's go. Daar mis ek het. Oeh, daar. Dis waar al die mens is. Holes into, holes into. Daar is die bar squads oor nie, let's go. Let's go get some of our kills. Ja. Oh, kom eens. Kom eens, doe niet voor die viewers, hoor. Ja, nee, yes, it is. Some wall jump ook daar. Ek gaan nou hier van distance. Single. Ek het my totem vir as jy wil jump pad en toxic wees. Okay, ek het 40%. Nodig een betere angle. Ja. Ek kan sien toe. Kan nie te ver wees nie. Hulle weet ons is die boe. Oh, mense van achteraf, move, Brennan, achteraf. Haring is amper dood, hy is amper dood. Hy het geshield swap. Nou sal ek a fucking ding opstel wat niks. Brennan, we need to move. Vinnig. Ek move. Kom hier naartoe. Ek het een jump pad, ons... Ek gaan hier binnen.
Nodig safety, kom hier. Hier's twee ouens hier binne, for fuck's sake, man. Ag, hier, ek het nie eens geweet nie. Eigenlijk er was twee ouens al binnen nie, maar ek het wat damage gedoen. Nie vir het gaan nie, maar nie vir het gaan nie. Oh, hulle word gefeed, hulle word gefeed. Tal my ding op, tal my ding op. Is twee squads. Oh my fuck. Mark is die beste ou. Mark is die beste ou. Jy kan my daar race daar links en dan kan ek anyway loot kry daar so. Ja, nee, daar is een kakhuis vol deathboxes. Tom, ek kan nie glo, ek het in een hele fucking squad vastgehaard. Ek het jou gesê, kom, let's get away, dit was dangerous. Ek is so pist. Maar ek het hulle op die gauw gegeen, as hulle het amper gekalk. Ek is unhappy, Tom.